Goeiedag, is lekker om sommer dit gauw in te loer. Aan die einde van die Johannes Evangelie lees ons van een baie interessanter gesprek tussen Jesus en Petrus. En Jesus vraagt 3 keer vir Petrus, het jy my lief, het jy my lief, het jy my lief. En in hierdie gesprek kom ons achter dat Petrus sy liefde vir die Jesus Christus baie gaan groei. En Jesus sê uiteindelik vir hom, hy gaan eendag sterf vir die Here, hy gaan een martelaars dood sterf. En dan stap Jesus en Petrus weg. Hulle stap in een sekere richting. En dan kom Johannes achter hulle aangestap. So Petrus het nou net gehoor dat hy eendag gaan sterf vir die Here, hy gaan op een hoë ouderdom sy lewe gee vir Jesus Christus. En dan is dit asof Petrus so aan Jesus tik en hy vra vir Jesus, Jesus, maar wat van hom? Wat van Johannes? Wat gaan met hom gebeur? En dan sê Jesus vir Petrus, maak die saak wat met hom gebeur nie. As ek wil hê dat hy vir ewig moet lewe, dan is dit nie jou saak nie. Dit het niks met jou uit te waai nie. Volg jy my. So die Here sê vir Petrus, hy sê vir Simon, hierdie rots waarop die kerk gebou gaan word, volg jy my. Ek dink nie, daar is 'n persoon op hierdie aarde, wat nie hierdie woorde van hierdie Jesus Christus kan hoor nie. Ek glo die Here sê dit vir een en elkeen van die 7 biljoen plus mense op hierdie aarde. Ons is baie keer so besorg oor ander mense en hulle pad, hulle handel en hulle wandel saam met die Here. Ons wonder wat gaan met hulle gebeur en hoe gaan hulle reis lyk. En ons kom achter, maar ons pad saam met die Here lyk anders as ons ouers, as ons vriende, as ons kinders pad. Dit gee nie om nie. Almal vir ons stap 'n unieke pad saam met die Here. Die opdrag van Jesus Christus is, volg jy my. Mag ek en jy, mag ons groei in ons disipelskap, mag ons groei in ons volgelingskap, mag ons groei in ons gehoorsaamheid en mag ons hierdie voorreg uitleef om agter die Here Jesus Christus aan te stap. Kom ons doen 'n gebed saam. Ons Here, is die een wat ons roep, is die een wat van die begin af mense roep. Here, dankie dat ons opnuut net weer u stem kan hoor. U wat vir ons sê, volg my, volg my, volg my. Here, mag ons op u fokus, mag ons nie wonder wat ander mense doen nie. Here, mag ons mense wees wat in 'n sekere sin fanaties agter u aanstap. Here, mag ons u verheerlik met dit wat ons op hierdie aarde doen. Amen.